Joe het gesels oor die gister en ek gesels oor die vandag en ons sit in die mooiste plek. Voor die kamera nou begin rol het, het ek vir Christina gesê sy het my huis van my gevat. Dit is 'n verskriklik mooi huis, dis in Hugo Haanstraat. Hoe buiten dat ek dit nou gesien het, het jy dit ook gesien? Wat het julle was by Groenekrans wat ook daai ou vibe gee wat pas by jou mooi goedjies. Maar hoe het julle nou hier beland, hier in my huis? Ek het hierdie huis al lankal gesien, net soos jy. En ek het gedink, omdat dit so 'n ou plek is, 'n ou huis, jy kon sien daar was lank niks gedoen by die huis nie. Dis hoekom ek gedink het dit is so 'n mooi feeling. Ja. En ja, dit gee 'n gevoel, nee. Ja. Ja, en dan het ons begin hier, so dan het ons al die mure binne uitgehaal, ceilings afgehaal, was very excited oor die Oregon Pine. Ja. Ja, en dan het ons, ek het nog altyd gehou van hierdie skuur feeling. Ja. En dis hoekom ons die vensters ook ontwerp het, net vir spesifiek vir dit. Ja. Het jy alles ontwerp of? Ja. Dit is ek wens ek kan vir julle Ingrid moet nou maar overlys doen om te sien hoe mooi lyk die vloere en die goed. Wat het julle laat besluit om weg te trek waar julle was? Was dit tipe van 'n nuwe begin? Het julle te groot geword of? Alles eintlik. Ek het ek wou of die idee, die vision wat ek gehad het was dat ons 'n plek het waar ons ook kunstenaars van Namibië kan inbring. Ja. En al doen hulle net 10 of 20 stukkies of so, dit gaan nie oor die quantities. Ja. Dit gaan oor die kwaliteit wat hulle doen. Ja.